Jan Sarabi. Ek is onlangs aangestel as hoof van natuurlike hulpbronne by Agri SA. My portefeulje behels alles wat met natuurlike hulpbronne te doen het. Die 5 sleutelpunte waaroor dit gaan vir my in die volgende 12 maande wanneer ek nou afskoop met dit is: water, skaliegas, die SKA, Senwes Risk Management Desk wat ons onlangs geloods het, en dan ook wetgewing wat betrekking het op omgewingsake. Vooral dan die onderverdeling van landbougrondse plaasvervanger, die Preservation Development Direct of Land Bill, sowel as die Agriculture Bill wat op die oomblik brandende kwessies is. Skaliegas is seker een van die hoogste prioriteite vir Agri SA op die oomblik. Vir die wat nie weet nie, skaliegas is wat of skaliegasontwikkeling is 'n onkonvensionele eksplorasie en produksie van skaliegas. Dit behels ongelooflike diep booraktiwiteite wat noodwendige impak op waterbronne gaan hê in die areas waar dit bedryf gaan word. Wat mense ook nie besef van skaliegas nie is dat wanneer natuurlik buiten vir die moontlike kontaminasie van waterbronne waaroor dit gaan, is dit wanneer dit sou afskop iets wat nie maklik kan ophou nie. Wanneer jy eers begin eksploreer, gaan dit noodwendig oor na produksie van skaliegas toe. En wanneer daai produksieaktiwiteite eers afskop, is iets wat nooit kan stop nie. Dit is onmoontlik om skaliegas om te draai en sou Suid-Afrika op daai roete koers inslaan om te besluit om skaliegasontwikkeling te begin. Sodra dit afskop, is dit 'n finale besluit en het dit ongelooflike langtermyn gevolge vir Suid-Afrika. Of sal dit gevolge vir Suid-Afrika inhou? Die SKA is ook 'n brandende kwessie. Mense besef nie dat welke wat se groot gedeelte grond dit is waar ons praat en hoe dit eintlik gesteriliseer word vir ander gebruike nie. Ons is onlangs het ek besoek afgelewer in Carnarvon en Kalvinia. Die SKA autoriteit is besig om 128.000 hektaar grond op te koop. Op daai grond mag bittermynig aktiwiteite plaasvind, onder andere dan nou ook landbouaktiwiteite. Groot kwessies daar is telekommunikasie wat totaal op die oomblik afgesny word. Daar is ook kwessies van predasiebeheer, kwessies van toegangsbeheer tot boere se grond. En dan die ander groot punt daarvan is dat wanneer dit na sy volgende fases toe sal voortgaan, dat die SKA die moontlikheid om 'n baie groter gedeelte van Suid-Afrika in landbougrond en spesifiek te steriliseer. Water natuurlik een van ons mees prominente kwessies en altyd aktueel, veral nou in die Weskaap waar ons met hierdie geweldige droogte te kamp het. Die res van ons land het mooi water gekry, rooi en reënval gekry in die laaste 12 maande, weer besonder die laaste 6 maande. Maar die Weskaap staan steeds gebuk onder geweldige droogte en waternood, wat natuurlik geweldige impak het vir ons lede. Wanneer ons daarby aan te sluit, die ander groot punt waarmee ek betrokke is op die oomblik is die bekendstelling van wat ons noem Agri Risk Management Desk, wat ons vennootskappe aangegaan het onder meer met Senwes, waar ons kyk na risiko van die begin van die waardeketting van landbou tot by sy heel eindverbruiker van ons landbouprodukte. Die initiatief het geweldig momentum gekry vandat dit geloods was verlede week woensdag by Nampo. En ons is besig om met verskillende rolspelers daar by te praat. Of ons is genade deur verskillende rolspelers wat ons wil graag betrokke raak by die Risk Management Desk wat ons bekendgestel het by Nampo. Wat ons daarmee beoog is nie net alleen die early warning van risiko's wat hulle self mag bekend maak aan ons nie. En dit sluit nie net droogte, ramp, natuurrampe in nie, maar ook ekonomiese krisisse in. Valuta fluktuasies, pryse van grane byvoorbeeld wat nou baie aktueel is. En dan laastens en allesomvattend waarskynlik meer is die wetgewende rol of die rol van wetgewing en veranderende wetgewing in spesifiek wanneer dit gaan by landbou. Ek is 'n prokureur van agtergrond, so dit is nogals my kos gewees vir 'n lang tyd en dis iets waarby ek geweldig betrokke sal wees en is op die oomblik. As enigiemand iets met my wil bespreek of as dit gaan oor natuurlike hulpbronne of ander sake, is hulle welkom om my te kontak of by Agri SA by ons webwerf of op my e-posadres. My e-posadres is janse@agriSA.co.za.